Goeiemôre julle elkeen. Baie baie welkom weer eens hier op die grondpad. En vandag, soos julle weet, is ek Johannes Erasmus en vandag gaan ek die tema van die week gaan wees geloof. So my eerste deel van vandag is wat ek vir julle graag wil deel vandag, deel 1. Wat is geloof? Ons almal kom op 'n punt waar die pad vorentoe donker lyk, waar ons nie kan sien wat voor ons lê of wat die volgende draai is nie. Maar dis juis daar waar jou geloof oorneem. In Hebreërs 11 vers 1 en 2 sê dit vir ons so mooi: die geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie kan sien nie. Geloof is nie om te wag dat die son moet opkom voordat jy glo dat dit lig gaan word nie. Geloof is om in die pikdonker nag te loop en met volle sekerheid dat die son reeds besig is om aan die ander kant van die horison op te kom. Jy sien dit nie, maar jy weet dit. Geloof is 'n bewys in jou hart, selfs wanneer jou oë nog niks sien nie. En daardie vaste vertroue dat God reeds vir jou môre is. Al gevoel vandag is nog nag. Is daar iets in jou lewe waar jy vandag moet kies om te vertrou, selfs al kan jy nog nie sien dat die son gaan opkom nie? As jy in daai paadjie is, onthou net, lê die fondasie van Hebreërs 11 vers 1 op jou. En beskou dit dat jou son môre sal opkom. En glo daaraan. En glo dat jy jou bestemming gaan bereik. Waar daai pad ophou, dis waar jou geloof gaan begin. Wees sterk. Jesus is lief vir julle. God is liefde en ons harte juig elke dag. Tot môre, deel 2. Lekker dag almal.